Alright. Kyk, ek's wakker. Hallo julle. Gaan dit met julle? Hoe jou? Ek is baie bly om hier te wees. Ek is bly om hier te wees. Hoe kry jy nou nog tussen al hierdie dinge tyd vir jou gesin, jou familie? So, ek's baie goeie beplanner. Ek het al klaar twee vakansies uitgeboek vir ons. So niks navraag hanteer ons in daai 2 weke nie. Een week is, ek dink, September, ek is baie dan ons vir 'n week weg. Die ander week is November. En dan is al weer in Januarie volgende jaar wat ek afval. Maandag tot Donderdag val ek af, ja. Maandag tot Donderdag en dis dit. So en weet jy wat, as ek gig in Gauteng, is ek actually baie by die huis en ek is die pappa wat my dogter kind skool toe vat elke oggend O, dis. en gaan haal, want ek is werkloos, verstaan, ek is by die huis nou dag, jy weet. So ek het actually daai perk, ja. Ek het iets gesien van 'n game, 'n Bybel game. Wat is dit? Karjakker, nou al die haters karjakker in die Bybel. So hulle vir my sê, "Jakkie, dis kurjakker." Dis my game, dit is Al die moet ek toeriste. Ja, so is karjakker in die Bybel. Is 'n Wat is 'n kar seker? Ja, is karretjies. En jy ry met die karretjie deur die Bybel en elke Noordplaas se ander Bybelversie. So hoe dit werk is, kom ons sê jy gooi Dawid se klippies, dobbelstene nie, Dawid se klippies. Jy gooi hom op die bord en dan kry jy nou drie, gesaai met rooi. Dan sal rooi byvoorbeeld wees drie vrae uit die Bybel. Ek wil dit drie feite uit die Bybel soos Golgotha, beteken 'n kop en plek. Jesus het 'n kroon gehad van dorings en kom ons sê daar was drie kruise, wat ook al. En dan gaan die vraag presies so vra. As jy al drie reg het, sit in die plekkies voor. Dis einde. En dan is daar die geel plekke wat jy staan by, is lekker lagspeletjies. En lekker lagspeletjies is soos hardloop sewe keer om die baan en wat is Jericho se trompette en die eerste wat lag moet die plekke terugskryf. Ag, dis oulik. So dit is baie cool. Ek doen vir 'n tydjie al, maar ek het 'n bietjie fokus verloor by die verkoop van die game, want ek is besig. So hierdie jaar is dit vir die eerste keer in die bos en van hier af gedurende die week daar weer drie ander feeste geboek. Maar die aktrise Tannie Marlief, sy doen dit vir my oor ek môre weg is. So sy het môre 2 uur, Saterdag 2 uur, wat is vandag? Vrydag. Ja, Saterdag 2 uur by die Woelwaters verhoog. Go check it out, it's amazing. Bring jou kinders, it is amazing. En dan okay, jy sê nou van die verkoop van die game is nou, maar kan 'n mens hom ergens koop? Jy kan, as jy vir Anel, my vrou, e-mail, Anel Anel @Jakkie nou en sê wat sy ry. Okay. Dan kan jy bestel. Ek dink die game is like R450, dit is goedkoper as die meeste games is. Maar dit is legit 'n goeie game en hy's so opgerol in so 'n amper matrasie, né? Ja. So jy kan hom gaan kampeer met hom en jy dis nie dinge boks wat verniel nie, verstaan? O ja, dit Dis is PVC papier, is dit reg? Ja, daai harde papier. So dis 'n ding wat jy vir altyd kan hê en ek dink is iets stap in die regte rigting. As jy ouers is wat kinders het wat konsentrasie verloor met Bybelstudie na ete of in die aande, nê. Hulle is so interested in hierdie storie van Saggeus en jy weet en Jona en ek het 45 Bybelstories basies verduidelik met die kruisiging, die opstanding, alle goeie. So dis cool, dit is baie nice, ja. En dit klink baie oulik. Dit klink asof jou die hele familie betrokke is by dit. Dit is nie net Opa en ouma. alleen. Ja, en dan dit is moeilik soms vir mammas en pappas, nie almal hou van lees. Dis reg. Nie almal like dit nie. En die kinders suffer. Is dan is daar nie Bybelstudie in die huis nie oor so 'n klein dingetjie. Pappa sê ons verlees as boek. Nou sê pappa, kom ons Bybelgame speel. Ons kan jakkie deur die Bybel speel. Ag, dis wonderlik. En dan ander ding, het jy nog musiek wat vir ons voorlê? Absolutely. Ek het nou 'n nuwe song uit, Wees Lief, gaan check it uit. Dis 'n selfliefde song. As jy nie vir jouself kan lief wees nie, hoe gaan die wêreld vir jou lief wees? En hoe gaan jy vir die wêreld lief wees? So Wees Lief is 'n nuwe song. Ek het nou met Loukie daarvan het ek klaar gemaak met 'n nuwe rap version van Hoene wat ek kekkel nie. Met twee goeie rappers en Het hy jou genader of het jy hom? Ek het hom genader. Alright. Loukie Hy's ek ja. Loukie Raafman Hy is het voor my groot geword. My pa se dominee, ons pastorie is in Protea Vallei in Bellville, reg langs hulle huis gewees. En my pa se rekenaars reggemaak. Ons het geprint is. En ja, met ons dominee gewees en hy was al die talented jong ouetjie te wees met Johnny Parow en dit is alles baie beter vir hom. So ek kom uit net met 'n hip-hop song wat vir die mense 'n bietjie van kant gaan vang. So dit kom uit hierdie jaar. Ek het 'n nuwe song die naam uit Gieter Giel. Ek doen ook 'n fees. Ek het 'n motto: as jou plan nie werk nie, moet nie uit plan uit hardloop. Ja, hou jou objective, kry so drie objectives. Ja, exactly. Dink vooruit. Ja. So baie baie goeie tye op pad vir my. Ek is so baie bevoorreg, baie geseënd dat ek so baie het en dat ek ook sin van humor het oor my musiek. Ek vat myself nie ernstig op nie. En ja man. Ja. En dan jy het nou gesê jy wil Jy gaan een of ander tyd bietjie stadiger raak met die besigheid jouself dan in producing of wat gaan jy doen? Okay, so goeie musiek. Ja, goeie musiek, maar ek doen ook 'n bietjie besigheid ook. Ek het mos my Jakkie Meister en my merch. En jou merch, ons weet van die merch. En ek kan nie voorberei met dit nie. So as ek net aanlyn gaan en 'n bietjie fokus op dit, dan kan ek bietjie, maar ek dink kom ons sê so die toerende jak gaan oor so 'n paar jaar. Toer te veel. Ek mis te veel uit. So 5 jaar, 4 jaar is my kinders 18 en 15 jaar oud. Dan gaan ek uittree as 'n toerende musikant, net 'n bietjie begin rustiger raak, want ek voel ek raak ouer, ek voel my liggaam vat shots. Ja, dan moet ek 'n bietjie meer by die huis wees en 'n bietjie meer my gesin geniet, die views in die studio en dit wat ek love te doen is musiek skryf en maak, ja, pretty much. Ons kan nie wag vir daai nuwe wat uitkom nie en die res van jou entrepreneurskap en jou producing. Dankie dat jy by ons is. Baie dankie. Lekker. In die bos.